Dit is nie net in die teensvorige tydvak dat boosheid, ongeregtigheid en onderdrukking die hoogtyd vier nie. Die psalmdigters het in hulle dag ook sulke dinge beleef. So benevens al die ander dinge wat die psalms is, beliggaam dit ook Godse protest teen die geweld en onderdrukking in die wêreld. Ongeag of dit die wêreld van die psalmdigters of die hedendaagse mens is. Ja, die Here is lankmoedig. Uit sy grote liefde weerhou hy sy toren, omdat hy nie wil hê dat enigeen verlore moet gaan, maar dat hulle eerder tot inkeer moet kom en hulle weer moet verander. Kyk 2 Petrus 3 vers 9 tot 15. Hoewel God se bestemde tyd vir sy ingryping nie altyd met die verwagtinge van die mens saamval nie, is die oordeelsdag wel op pad. Kyk Psalm 96 vers 13 en Psalm 98 vers 9. Ons moet bloot op hom en sy beloftes vertrou, totdat daardie dag uiteindelik aanbreek. Die Skepper God se troon is op reg en geregtigheid gegrondves. Kyk Psalm 89 vers 15 en Psalm 97 vers 2. En sy oordele het die hoogste gesag, en daarom kan slegs hy stabiliteit en vooruitgang aan die wêreld bring. God se oordeel is tweeledig, verlossing van die onderdruktes en vernietiging van die goddelose. Kyk Psalm 7 vers 7 tot 18. Dit is wat aan ons beloof word en wat ons inderdaad eendag sal beleef. Maar, soos die psalmdigter beklemtoon, op die dag wat God beskik het, nie wanneer ons dit wil hê nie. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 10 Februarie.